Goeiemôre aan almal. Welkom. Ek hoop jy sit daar lekker met 'n bekertjie koffie, want ek is bevrees dit gaan die laaste keer wees dat jy nou so kan kerk. Ons wil van volgende Sondag af weer die kerkdeure oopmaak dat mense kan kerk toe kom. So dan sal ons steeds bly uitsaai, maar dit sal direk uitgesaai word om 9:00 en om 11:00 hier in die kerk. Ons wil dit hang af wat die president sê, maar sover kan ons 50 mense op 'n slag vat en ons gaan dit dan direk uitsaai. Mag die Here vir jou seën. Kom ons luister na die woord van die Here. Kom ons maak eers die oë toe, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie mooi môre na U toe kan kom en kan weet dat U die Here is wat vir ons lief is. Die een wat ons ken, die een wat ons by die naam geroep het. Die een wat met ons 'n verbond gesluit het, die Here wat sê, ek is jou God, jy is my kind. Help ons Here om dit toch nie te vergeet nie. Help ons om nie te vergeet dat ons met U te doen het, die almagtige God, maar die Here wat ons lief het. Here, as ons nou gaan lees uit die woord, kom Here en kom seën ons en kom rig ons deur die woord. Ons bid dit Here in Jesus se naam. Amen. Ek wil 'n bekende gedeelte lees uit die Bybel uit Johannes 21 vanaf vers 15 tot 19. Dis die laaste hoofstuk van Johannes, Johannes 21 vanaf vers 15. Toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers wei. Jesus vra hom weer 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, pas my skape op. En Jesus vra hom die derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? En Petrus het bedroef geword, omdat Jesus hom die derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan waar jy wil. Maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. Daarna sê hy vir hom, volg my. Ons lees net tot daar. Nou, hierdie eerste teksgedeelte is nie onbekend hier in St. Helena Bay nie. Ek onthou 12 jaar gelede toe ek hier gekom het, was dit die sogenaamde intreepreek, hierdie teksgedeelte. En vooral oor hierdie ding dat Johannes 3 keer gevra word, net soveel kere as wat, of Petrus word 3 keer gevra, net soveel kere as wat hy vir Jesus verloon het. En dan maak een mens gewoonlik ook baie in die tekst van die liefde ding, van Jesus wat vir Petrus vra, het jy my lief, dan gebruik hy die woordjie agape in Grieks, en dan antwoord Petrus elke keer, dan sê, ja Here, jy weet dat ek jy lief het, en dan gebruik hy die woordjie filei. Met ander woorde, God vra, het jy my lief soos wat ek jou lief het? En dan sê Petrus, ek het jy lief soos een mens maar kan lief hê. Ook maar net een mens. En dan raak hy nou bedroef as die Here om 3 keer vra, net soveel kere as wat hy verloon het. Ek het altyd gedink, dit was 'n goeie preek. Tot ek nou 'n bietjie hier dieper gekyk het en besef het, maar in hierdie teks is daar 'n opdrag. Telkens na elke liefdesverklaring van Petrus, dan gee die Here vir hom 'n opdrag. En ek wil nou vanmôre laat u bietjie daarna kyk. Want dis 'n opdrag aan Petrus. En Petrus is die rots waarop die kerk gebou is. Dis 'n opdrag aan jou, aan die kerk van die Here, wat die Here vir ons gee. Hy sê, laat my skape wei, of laat my lammers wei, en pas my skape op. Dis die Afrikaanse vertaling van hierdie opdrag, wat die Here gee.
Nou in die verlede, as jy nou bietjie lees, dan kom je achter die ou predikers het dit vreselijk vergeestelik. Hulle het nou hierdie hele ding gehad van, om dit nou makkelijker te maken is, laat my skape wei, dan, of die lammers wei, dan betekent het, ons moet hulle voet met die woord, en dan betekent dat moet vir hulle gepreek word. Ons het dit makkelijk vergeestelik. En pas my skape op, dan betekent het, ons moet die kerk reg ophou, en die kerk bewaar, en tug toepas, en die soort van goeders. Dis hoe ons daar oor gedink het. Maar as jy na Jesus kyk, en vooral die laaste woorde wat ek gelees het, volg my, en jy kyk hoe Jesus maak, dan het Jesus 'n ander soort van lewe. Nie 'n vergeestelike ding nie. Hy het lewe geïntegreerd met sy geestelikheid, sy spiritualiteit. Teenoor die fariseers en teenoor die skrifgeleerders, jy sien dit sommer, hy maak mense gezond, hy was, hy doen die ding. Dis nie net praat nie, dis nie net daarboe vergeesteliking nie. Heel konkreet, Jesus lewe die geloof. Die geleerders gebruik deesdae die woorde geleefde spiritualiteit. Maar dit klink ook alweer te vergeestelik. Ons probleem is, dat ons as Christene so geraak het. Ons het aan die een kant te geestelik geraak, en aan die ander kant te werklik, werelds. En dan lewe ons hierdie dubbele lewe, amper skizofrenies. Ons praat altyd van Sondag Christene en Week Christene, is anders, hulle lyk nie dieselfde nie. Terwyl dis nie hoe Jesus is nie. Hy is altyd dieselfde. As Jesus sê, pas my skape op, gee hulle kos, laat hulle wei, dan bedoel hy heel konkreet, dat jy moet skape oppas. Nie net mense nie, skape, almal. Dan bedoel hy dit heel konkreet, dat jy moet sorg. Ons dink altyd net mense ook, ons dink net die woord is antropologies, ons dink net mense. Maar hierdie skape sluit die hele skepping in. Dit sluit die hele wêreld in. As Jesus sê, pas my skape op, dan sluit dit alles in. Alles rondom hierdie skepping, rondom hierdie mense, alles rondom jou. Wat my daarop bring is die woord wat Jesus gebruik, as hy sê, pas my skape op, die laaste opdrag. Dis 'n woordjie poimaine in Grieks. En poimaine beteken amper iets soos, jy moet my plaas boer. Jy moet my plaas boer. Jy moet dit oppas. Jy moet sorg dat die vee water het, jy moet sorg dat die koring gesaai word, jy moet sorg dat die trekkers werk, jy moet sorg dat die werkers kos het, jy moet sorg. Ek dink is omdat ons so dubbelslagtig was, dat ons wêreld lyk soos hy lyk, dat ons natuur so sukkel op die oomblik, dat ons sukkel met klimaatverwarming en al die soort van goed, is omdat ons net geestelik gedink het en oor die wêreld gedink het as boos. Snaaks dat ons dit letterlik gevat het. Ons gebruik net hierdie wêreld waarin ons lewe. In plaas daarvan dat ons dit oppas soos die Here sê. Jy moet die plaas boer. Jy moet dit oppas. Jesus vra dat as jy hom liefhet dat jy vir ander sal sorg, en dit sluit die hele plaas in, die hele skepping, as jy hom lief het. Moenie onderskeid maak tussen die geestelike en die wêreldse nie. Jesus sê die laaste woorde, volg my. Kyk na hom, kyk hoe hy gemaak het. Hy leef eenvoudig, vol liefde, sorg, maak gesond,
gee brood en visies, voorsien. Dis jou werk as Christen. Moet nou nie laat die wereld jou so onderste boe maak, omdat jy dubbel dink nie. Moet nie dink het is sonde nie. Gaan, haal, steek jou hande uit jou mouwe uit, en leef op hierdie plaas wat die Heere vir jou gee. Hierdie werk van hom. Dis natuurlijk niks niets nie. As jy die Bybel gaan lees, vooral in Hebreërs, word het mooi verduidelik, dat die Heere herskep in Christus. Na die skepping in Genesis, kom diezelfde opdracht aan Adam en Eva. Pas die plek op. Boer die plaas. Pas die skepping op. Diezelfde opdracht word aan hulle gegee. Nou weet jy wat gebeur het. Soveel so dat die Heere Jezus moest kom en het weer kom recht maak. En nou, hier aan die einde van hierdie evangelie, aan die einde van Johannes 21, nou hier op hierdie preek, kom die opdracht weer een keer, na alles weer herskep is, en reggemaak is deur die Heere Jezus aan die kruis, kom sê vir jou, pas my skape op. Kom, begin nou niet. Kom ons begin hierdie wereld een beter plek maak. Dis die Heere sinne. As jy vir hom lief is, al is dit nou maar net soos een mens, pas sy skape op. Kyk na die plek. Kom ons sê vir die Heere dankie. Heere, dankie vir die woord. Dankie dat hy weer na ons toe kom. Dat hy oor begin. Heere, as ons rondom ons kyk na hierdie aarde en hierdie wereld van ons, hoe dat ons dit besmet het, Heere, dan is dit omdat ons nie die opdracht uitvoer. Help ons, Heere, om hierdie skape op te pas. Die mense en die natuur en die wereld waarin ons is. Gebruik ons, Heere, tot die eer. Want, Heere, ons het die lief. Al is dit maar net soos een mens kan. Dankie dat U ons lief het met daardie agape liefde wat niet skep. Seën ons nou, Heere. Ons bid het in Jesus se naam. Amen.
hartes laat ik daar die liefde breng. Laat ik in pijn en smart vertroostend wees, en kracht gee deur geloof in die ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met ons wees en bly. Amen.